So dag vir dag saam met die Heilige Gees. Gedagte nommer 5, lewe elke dag met die wysheid, is die eerste sleutelwoord, wysheid en insig, is die tweede sleutelwoord, van die Gees. Lewe elke dag met die wysheid en die insig van die Gees. Paulus skryf in Kolossense 1 vers 9, ons het nou in vers 8 gekyk, hy gaan verder in vers 9, ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig wat die wie gee, wat die Gees gee, julle sy wil sal duidelik laat ken. So met ander woorde, ons het twee sleutelwoorde, wat gee die Heilige Gees vir ons? Hy gee vir ons wysheid en insig om wat te maak, om sy wil duidelik te ken. So kan ek God se wil ken? Ja, jy kan God se wil ken. Is dit soos Paasfees? My ouers het dit nooit gedoen nie, so ek het altyd gedoog, dis lekker as die kinders te doen. Die ouers gaan steek die paaseiers in die tuin weg en dan gaan soek die kinders dit. Ek weet nie, dit is 'n skelm manier van die ouers om die kinders besig te hou, dink ek persoonlik. Ek weet nie wat het hulle gedoen wanneer die kinders die paaseiers soek nie, maar ek het altyd gedoog, ons moet dit ook doen. My ouers het dit nooit gedoen nie. Maar ek dink baie mense leef met hierdie idee, dis hoe God se wil is. Dis weggesteek iewers en ek moet dit gaan soek en ek moet dit gaan soek en ek moet dit gaan soek. Hierdie vers sê nee. Jy lewe onder beheersing van die Heilige Gees. Die Heilige Gees gaan vir jou wysheid en insig gee om duidelik. Skryf die woord duidelik iewers, maar skryf dit in hoofletters en onderstreep jy dit en dan maak jy twee streepies in die kante en jy maak 'n streepie bo, want die woord daar's duidelik sy wil te ken. God wil hê jy moet duidelik sy wil ken. Jy kan duidelik God se wil ken, maar jy moet verstaan, jy kry daardie net deur die wysheid en die insig wat die Gees vir jou gee. So, wysheid en insig. Daar's baie wysheid daar buite. Daar's baie insig daar. Daar's definitief 'n wêreldse wysheid daar buite. As jy wêreldse as jy in die biblioteek gaan, jy gaan by exclusive books of jy gaan by Kindle, daar's al baie boeke wat vir jou baie wysheid kan gee oor die lewe, maar dis wêreldse wysheid en jy kan baie wêreldse insig kry. Daar's baie kenners daar buite wat vir jou insig kan gee oor wêreldse goeders. Maar wat ek en jy moet verstaan en selfs met die wetenskap, selfs met die ingenieurswese wat ons het, selfs die universiteite wat ons vandag het, al wat hulle weet is alles wat hulle geleer het tot op hierdie punt toe. Hulle weet nie wat môre gaan gebeur nie. Hulle kan nie die toekoms voorspel nie. Ja, hulle kan 'n guesstimate maak, maar hulle weet nie wat kom nie. En dis hoekom dit belangrik is dat ek en jy ons wysheid en ons insig nie in die wêreld primêr kry nie, maar by die Gees. Want die Heilige Gees is God. Dis nie 'n krag nie, dis nie 'n force nie, dis nie iets nie, dis 'n iemand. Dis een van die drie eenheid van God, die Heilige Gees. En die Heilige Gees wat self God is, ken die toekoms, ken God se plan, ken jou deur en deur, ken jou ma, jou pa, ken jou vrou, jou man, ken jou kinders se harte deur en deur. En daarom moet ek en jy die Heilige Gees se wysheid en insig soek sodat ons God se wil kan uitvoer. Die wêreld se wysheid kan nie vir my help om God se wil uit te voer nie. Dit kan net nie, want dis nie waarvoor dit gemaak is nie. So, hier's wat ek aan jou moet verstaan. Die Heilige Gees wil jou help. Die Heilige Gees wil jou help om God se wil te doen. Die Heilige Gees wil vir jou wysheid gee. Dis nie iets vir die God wat God se Gees onwillig is om te doen nie. God sê, Jakobus, vir elkeen wat vra, gee hy sonder onderskeid, sonder diskresie. Hy gee dit as jy dit vra. Hy wil vir jou wysheid gee, hy wil vir jou insig gee, hy wil vir jou leiding gee, hy wil vir jou bemagtig met die gawes en hy wil vir jou meer en meer maak soos die Here Jesus, sodat jy meer kan wees van die vrug van die Gees. En ek en jy moet daarom verstaan, daar's twee verse wat baie belangrik is en na hierdie twee verse het ek gedurig teruggekom in hierdie reeks. En dit kan wees dat jy dalk nie God se wysheid het nie en dat jy dalk nie God se insig het nie en jy dalk glad nie weet wat God se wil is nie, omdat jy hierdie twee verse oortree. En hier is die eerste ene. Paulus sê in 1 Tessalonisense 5 vers 19, moenie die werking van die Gees teestaan nie. En dit kan wees dat die Heilige Gees al iets op jou hart gelê het, dat die Heilige Gees al gewerk het in jou lewe, maar jy het die werking van die Gees teëgestaan en gesê, ek wil nie, ek sal nie. Soos 'n 3-jarige kind, ek wil nie. En jy moet verstaan, jy betaal die prys. Jou vrou betaal die prys, jou man betaal die prys, jou kinders is besig om die prys te betaal, omdat jy nie wil toegee om gehoorsaam te wees aan die werking van die Heilige Gees nie. Dink daaroor. En maak dit 'n gebedsaak om te sê, Here, ek is jammer, ek kan sien, ek is besig om die werking van die Gees teë te staan. Die tweede vers is dalk nog 'n erger vers, en ons het al daar 'n paar keer hieroor gepraat, is Efesiërs 4 vers 3, wat sê, moenie die Heilige Gees van God bedroef nie. Het kan wees dat ek en jy eintlik heeltemal teruggeval het in sonde, en dat die kruisdood van die Here Jesus amper lang vergeet is in my lewe en ek het eintlik werklik die Heilige Gees begin bedroef deur my leefstyl, deur
die sonde wat ek het. En dit kan wees dat jy nou kyk en net jy en die Here weet dit. Jy weet dit, net jy en die Here weet dit. Niemand anders weet van hierdie sonde waarmee jy besig is nie. En het mag wees dat jy dink jy kom weg daarmee. Maar jy is besig om die Heilige Gees te bedroef. En hier is die ding. Hier is die vraag wat ek jou nou wil vra. Is jy werklik lief vir die Here? Is jy regtig lief vir die Here? Het jy werklik op 'n punt gekom wat jy die Here Jesus aangeneem het? Kan jy openbloot getuig dat jy weergebore is? En as jou antwoord ja is, dan wil ek jou die vraag reguit vra. Hoekom ploeter jy voort in sonde? Hoekom gaan jy aan op hierdie pad wat jy weet maak God se hart so seer? Hoekom sal jy aanhou jou lewe ruïneer? Hoekom sal jy op hierdie pad aangaan? En oor my hart, dis omdat ek lief is. En ek weet nie wie jy is nie, maar ek weet, ek kan met die liefde van die Here vir jou lief wees. Ek omroep jou op vandag in die naam van die Here Jesus. Bekeer jouself, los daai sonde. Gaan bely dit voor die Here. 1 Johannes 1 vers 8 en 9 sê, as jy jou sondes bely, hy, dis God die Vader, is getrou en regverdig. Hy sal jou sondes vergewe, hy sal jou reinig van alle ongeregtigheid, hy sal jou herstel. Jy sit daar en jy dink, joh, hierdie ding werk nou in my hart. En dis nie hierdie boodskap wat dit doen nie. Dis die Heilige Gees wat dit doen en jy moet daai roepstem, moet jy antwoord. Nou ok, lewe in en met die wysheid en insig wat die Gees van God vir jou gee. En dit deurvleg jou hele lewe. Alles in jou lewe gaan daardeur beïnvloed word. En dis 'n goeie plek om te wees, want jy begin skielik met wysheid en insig lewe, wat bonatuurlik is. Die Here gee vir jou bonatuurlike insig, want hy wil vir jou positioneer en gebruik. Nou ok, hier gaan ek afsluit. Hoe lyk my lewe as ek dit oor die beheers van die Gees gee? Hoe lyk my lewe as ek 'n oorgawe gee en ek is sensitief vir die Heilige Gees? Wel, ek aanvaar hierdie 5 basiese uitdagings. Nommer 1 is ek verstaan en ek vier dit om onder beheer van die Heilige Gees te lewe. Ek stry nie met die Gees nie. Ek lewe onder sy beheer. Die tweede uitdaging wat ek aanvaar is ek kies om in eenheid te lewe en in vrede te lewe met my broers in Christus. En ek kies om nie 'n rebel te wees nie. Ek kies om nie 'n risiemaker te wees nie. Ek kies om nie 'n skinderbek te wees nie. Ek kies om my boeties en sissies in Christus op te bou deur die Gees. Dis wat die Gees in ons lewe wil doen. Nommer 3 is ek kies om 'n lewe van gebed en natuurlik 'n lewe wat die woord betref, om in die woord van die Here te lewe. Ek kies om dit. Ek kies om my lewe daaronder te rig. Nommer 4, ek kies om God se liefde uit te leef. Eerstens teenoor God die Vader om 'n dieper verhouding met my hele hart, met my hele siel, met al my krag en my hele verstand te lewe en ook kies ek 'n lewe van wysheid. Ag, ek hoop die Here werk in jou lewe en in my lewe en ons gemeente se lewe of jy nou aanlyn is en of jy in persoon is, maak nie saak nie dat ons sal lewe onder beheer van die Heilige Gees.